Liewe gemeente en leierskap van Herlewingsentrum, ons is in die Pinksterweek vanaf die Hemelvaartsdag verlede Donderdag tot eerskomende Sondag. Soos die meeste van u weet, was daar tradisioneel al die jare eintlik 'n hele reeks dienste gehou tydens die Pinkstertyd. Na die verlede week se wonderlike en geseënde Hemelvaartdiens het die Here dit swaar op my hart gelê dat ons as gemeente eerskomende Woensdag aand bymekaar sal kom vir nog 'n kort en kragtige byeenkoms waar ons die Here gaan dank vir sy Heilige Gees wat in ons lewens gekom het en die Here vertrou om in die volheid van sy Gees in almal se lewens te woon en in te tree vir ons gemeente op 'n baie besondere wyse. Dit sal vir u tot groot seën wees en ek reik uit na die gemeente en vra vir u om hierdie aand as het ware te offer en saam met ons te kom om eer en lof aan die Here te bring. Dit is Woensdag aand, die 20ste, met ander woorde oor 2 dae, 6:30 die aand. Ons vertrou dat u weg gaan oop sien om hierdie wonderlike geleentheid as gemeente saam met ons te kom deel en te vier. Mag die Here u ryklik seën.